Ons skriflesing het ons gesê uit Romeine 8 vanaf vers 4, vers 26 tot 39. Maar ek wil toch vanaf vers 24 lees. Ek lees dit uit die Good News vertaling. Romans 8 from verse 24. For it was by hope that we were saved. But if we see what we hope for, then it is not really hope. For who of us hopes for something we see? But if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Vers 26. In the same way, the Spirit also comes to help us, weak as we are. For we do not know how we ought to pray. The Spirit himself pleads with God for us in groans that words cannot express. And God, who sees into our hearts, knows what the thought of the Spirit is, because the Spirit pleads with God on behalf of his people and in accordance with his will. We know that in all things God works for good with those who love him, those whom he has called according to his purpose. Those whom God had already chosen, he also set apart to become like his Son, so that the Son would be the first among many believers. And so those whom God set apart, he called, and those he called, he put right with himself, and he shared his glory with them. In view of all this, what can we say? If God is for us, who can be against us? Certainly not God, who did not even keep back his own Son, but offered him for us all. He gave us his Son. Will he not also freely give us all things? Who will accuse God's chosen people? God himself declares them not guilty. Who then will condemn them? Not Christ Jesus, who died, or rather who was raised to life and is at the right side of God, pleading with him for us. Who then can separate us from the love of Christ? Can trouble do it, or hardship, or persecution, or hunger, or poverty, or danger, or death? As the scripture says, for your sake we are in danger of death at all times. We are treated like sheep that are going to be slaughtered. No, in all these things we have complete victory through him who loved us. For I am certain that nothing can separate us from his love, neither death nor life, neither angels nor other heavenly rulers or powers, neither the present nor the future, neither the world above nor the world below. There is nothing in all creation that will ever be able to separate us from the love of God, which is ours through Christ Jesus our Lord. Niks skei ons van Godse liefde nie. Nothing can separate us from the love of God. Liefdes, wat kan ons nou al hierdie, oor hierdie dinge sê, soos Romeine 8 vers 31 sê? Watter dinge? Die dinge dat Christus so oorlede is, dat sy lewe so geloop het. Die dinge dat ons weet, ons geliefde Christus het in sy lewe baie moeilik gehad, vooral met sy gesondheid. That's why we're so overwhelmed in the light of what happened. Therefore, sometimes we do not know what to say. We do not know what and how to pray. Paul writes extensively in the preceding section about suffering, the suffering we must now endure and everything with it. The weakness of people who in such circumstances do not even know what and how they should pray. En dis nou die wonderlike van vers 26. Wanneer ons nie weet wat en hoe ons moet bid nie, wat ons vir God moet sê en vra nie, dan pleit die Gees self vir ons met versigtinge wat ons nie met woorde kan sê nie. En dan hoor ons in vers
31, as hy vra, wat is ons gevolgtrekking oor hierdie dinge? Dit, God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Jy weet, in die aangesig van tragedies en paniek wat ons, wat daarmee saamgaan, ervaar ons dat kinders dit vir ons leer, wat ons moet doen en hoe ons moet optree. Ons word herinner aan hierdie klein dogtertjie, so 2-3 jaar oud, wat altyd met een redelike ritueel in die aand bed toe is. Na die broodnodige bad, moes daar eers vir haar voorgelees word, uit een boek of twee, en die Bybelstories altyd ook. Tyd jy dieselfde story oor en oor, dis moet die kleintjies is. En dan kry allemaal een drukkie, ongeag of het nou familie of vriende of vreemdes is, en dan waai sy vir allemaal tot ziens, goeie nacht. As sy in die kamer kom, het sy twee dinge gevra, haar beertjie en haar kombersie. Die beertjie en die kombersie was vir haar iets wat vir haar veilig laat voel het, wat vir haar geborgenheid gegee het. As sy dit nie gekry het, het mens gesukkel om aan die slaap te maak. En nou wil ek vra, wat is vir jou so'n veiligheidsnetwerk? Wat is vir jou so'n veiligheidsnet? Of iets wat jou veilig laat voel? Soms as daar mense probleme het, en dit by die werk gebeur, dan gaan hulle graag huis toe, en hulle kom by die familie, en die familie, wat hulle aanvaar is wat hulle is, is vir hulle daar die veiligheidsnet. En daar kan hulle ook veilig en geborgen voel, en rustig voel. Soms is dit een stokperk wat mense veilig laat voel en ook hy laat voel in die lewe. Wat is jou veiligheidsnet? Paulus sê hier vir ons wat ons veiligheidsnet kan wees. Wat as hy sê, wat is ons gevolgtrekking oor al die dinge, is dit een retoriese vraag. Een vraag wat nie een antwoord verwag nie. Een vraag wat wil sê, as God vir jou is, kan niks of niemand teen jou wees nie. En dan, as hy dan hierdie antwoord wil gee, hierdie gevolgtrekking, dan doen hy dit vir 8 verse lang. Maar die belangrike ding wat ons dan hier hoor, is God is vir ons. Who then can separate us from the love of Christ? Can trouble do it, or hardship, or persecution, or hunger, or poverty, or danger, or death? God is ons veiligheidsnetwerk. Ons veiligheidsnet wat ons laat veilig voel. Hier het ek een kruis. A cross exemplifies suffering. It reminds us of pain, sorrow, loss, and all the hardships people can go through. And we as believers also go through all the pain, suffering, problems, sadness, illness, the stress of life. We are not exempt from this. Sometimes it hits us harder than others. That's why we also experience all these things. Ek het gelees wat ene Willard Hudson, wat jare gelede met kanker gediagnoseer is, gesê het. Willard had come up with a list of things what cancer cannot do. Wat kanker nie kan doen. One thing he said was that cancer is so limited. Kanker is eintlik baie beperk. Yeah, now we tend to think of cancer as this huge, unsurmountable monster. And in some ways, that is true. Many of us here have lost someone to this terrible disease. It is a word that can strike fear into almost anyone. Maar met die Heilige Geese perspektief, besef ons dat hierdie onoorkomelike monster, hierdie ongelooflike moeilike siekte wat die mens nie kan oorwin nie, eintlik beperk is in wat het aan ons kan doen as kinders van die lewende God. Dis beperk in wat het aan ons kan doen. Eerstens kan kanker nie liefde oorwin of laat verdwyn. Kanker kan nie liefde oorwin nie.
Just think of God's indescribable love for us. En wie kan ons daarvan skei? Romeine 8 vers 35 tot 39 sê, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benauwdheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. In vers 37, maar al die dinge is ons meer as oorwinnaar die rom wat ons lief het. Paulus noem hier 7 dinge wat ons nie van die liefde van Christus kan skei nie. En hy praat van leiding en benauwdheid. En ons kan sê, kanker is ook vir ons liefde en benauwdheid. Maar het kan ons nie van Godse liefde skei nie. Daar die liefde wat God in Christus Jesus het. En daarom sê hy ook dat ons oorwinnaars kan wees. Nie op ons eie nie, maar deur die krag van God kan ons oorwinnaars wees, ook oor kanker, wat ook al op ons leven oor ons kom. Deur Godse liefde kan ons dit oorwin. Ons weet van Christus se geveg met kanker, ook sy oorwinning daaroor aanvanklik, hoe dit vir 'n tydperk goed gegaan het, maar hy daarna ook weer verskillende tye met verskillende dinge een stryd gehad het, maar hoe dat hy geveg het, dit ken ons. En Christus leef voort in ons hart en in ons levens. Niks van hierdie dinge kan ons liefde vir hom van ons kom skei nie. En hy leef vir ons voort. Vandag is ons beperk. As ons nie met hierdie pandemie so beperk was nie, weet ons sou hier baie, baie meer mense gewees het, soveel meer, want sy bynaam was nie verniet, Christus kom maak een draai Delport nie, want hy het gesê, kom, hy het mense uitgenooi, hy het hierdie vriendelike, joviale geaardheid gehad, wat vriende vir allemaal was, en so het hy dan ook omgegee vir mens, en hy het graag gegee. En Elias sê, sy het nog gedink, sy het die tafel wat op die stoep staan, en staan die tafel baie lank al, by een ander huis. Dit was hy, hierdie joviale, vriendelike mens. En sy liefde, hy self, leef voort in ons hart. Die siekte, dit kon hom nie, dit kan dit nie van ons af wegneem. Maar kanker kan ook nie ons geloof wegneem. Romeine 8 vers 32 sê, God het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelever om ons allemaal te red, sal hy ons dan nie al die ander dinge wat ons nodig het, saam met hom uit genade skenk nie. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Kyk, as hy dan sy eie seun laat kruisig, sodat ons sy kinders kan word, sy broers en susters kan word, sy erfgename kan wees, kan ons mos weet, dat het ons nie van God af kan wegneem. Dat ons dan deur geloof steeds kan bly voortlewe. Daarom roep Paulus in Romeine 8 vers 33 uit, wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek hulle vry. Wie kan ons veroordeel, as God ons dan vrygespreek het? Wie op aarde of in hemel? Watter mag of krag kan ons veroordeel, kan ons sê, die vonnis moet oor jou gevel word, want God het ons vrygespreek, omdat Jesus aan die kruis vir ons betaal het. En dis vir ons die troos vandag. Die kruis wat ons moet dra is ook sy kruis. Hy dra dit saam met ons. En die troos is, dat omdat hy sy seun oorgelewer het en ons uitgenader het, dat elke gelowige, elkeen van ons geliefdes wat ons voorgegaan het, wat glo in Jesus, is by hom. Die dood het hulle ook nie gewin. Die hulle geloof is hulle by hom. En daarom weet ons, dat ons deur sy oorvloedige genade kan lewe. Dat niks ons van sy liefde kan skei nie. En niks ons geloof ook kan wegneem. Al word het soms swak, al voel het of dit weg is, hy dra ons ook daardeur. Wie kan ons van veroordeel? Niemand en niks nie. Daar is baie dinge wat ons kan sê wat kanker nie kan doen nie, maar ek gaan nog een noem, is dat, en dit is dat kanker ook nie hoop kan wegneem nie. Cancer cannot shatter hope.
vers 25, Romeine 8 vers 25, wat ons ook gelees het vanmorgen. Maar als ons hoop op wat ons niet sien nie, wacht ons daarop met volharding. Hoop laat mense lewe, maak hulle sterk. En nou moet ons weet, die Bybelse hoop is nie so, ach ek hoop maar dit gebeur nie, ek hoop het sal oormorgen reën nie, ek hoop die saak sal die wedstryd wen nie. Die Bybelse hoop is 'n vaste hoop. Dit is amper al klaar vas daar. Dit is baie meer as wat ons het. En ek glo, Christus het met hoop gelewe. Die tye wat hy kon, het hy voluit gelewe. Hy het altyd gesê, my woord is my eer. Eerbaarheid was vir hom belangrik. En ons weet hoe graag hy kos gemaak het en na resepte gekyk het. En hulle vertel op een stadium toe hy bestraling gehad het, hy kon nie sluk nie, maar het hy nog na resepte gekyk en resepte uitgewerk. Het is ons hoop dat het ook weer voor en toe anders gaan wees en beter gaan wees. Iemand sê, die beste akroniem wat hy gekry het vir hoop, is nou Engels, is hope, en dis moos as jy nou die letters neem en woorde daarvan maak, hope, hold, o, on, p, pyn, e, ens, hold, on, pyn, ens. En op die ou einde kom ons as oorwinnaars uit die krag van Jesus Christus. Ons het aan die begin gesê, gepraat van tragedies en paniek, dinge wat gebeur en hoe hanteer ons dit? Wat krisisse kan nog kom in ons levens? Dalk 'n ernstige ongeluk, uiterste nood, siekte tot die dood, wanhoop, depressie en noem maar op. Maar weet, nie een van hierdie dinge het die laaste sê nie. Jesus het die laaste sê. Omdat hy ons lief het, is die laaste woord altyd syne. En vandag, op hierdie dag, is sy woord aan ons 'n trooswoord. En daar sal nog baie sulke woorde kom in die dae wat vir ons voorlê. Woorde wat wanneer ons vir hom mis, wanneer sy plek leeg is. En dan sal daar die woorde liefdeswoorde wees van Jesus, wat vir ons kom sê, maar ek is by jou. En in ons wêreld waar daar so baie harde woorde is, en woorde wat vir ons dit moeilik maak in die lewe, kom Godse woorde sag na ons toe. Sag en vol ontferming. Baie keer met minder antwoorde, ons wil baie keer antwoorde hê, met minder antwoorde as wat ons sou wou hê, maar met meer liefde en begrip as wat ons sou kan dink. Let the storms come, let the boat rock, let everything change and everything perish. God's love will stay just as strong. Gaan ons dalk ook vorentoe in 'n krisis gedompel word? Moontlik. Sal ons mooi drome soos in hierdie tyd stikkend gebreek word? Waarskynlik. Maar niks sal ons van die liefde van God kan skyn. Niks, absoluut niks. Ek is van niks in my lewe seker nie. Ek weet nie wat gaan vanmôre gebeur nie, wat gaan môre oormôre gebeur nie, maar een ding kan ek seker wees, niks, maar niks kan ons van God se liefde skei nie. Dis wat Paulus vir ons hier beklemtoon in hierdie laaste verse, vers 38 en 39. God se liefde omvou die kruis wat daar ook in my lewe is. Mag die Here so deur sy liefde troos en sy nabyheid en krag gee vandag en die dag wat kom. Amen. Kom ons sit so, dan sê ons net dankie vir die Here vir sy woord. Here, soos Paulus deur baie dinge gegaan het, en hy praat van pyn en lyding en benoudheid en nood, ervaar ons ook baie keer dinge wat vir ons nood is, pyn is, hartseer is. Maar baie dankie dat ons vandag ook uit die woord kan hoor,
niks kan ons van U liefde skei nie. Daarin wil ons vashou. En bid ons, Here, dat ons in U liefde kan gaan lewe. My gebed is vir hulle, Here, wat so naby aan hom was, vir familie en vriende wat hom ook gaan mis, dat U sal troos. Jesus, dat U as ware vir hulle aan die bors sal druk en die tranen sal afvee. Dat U elke dag die pad met elkeen sal stap. Baie dankie, Jesus, dat ons kan weet, deur ons geloof in U is ons die kinders, en kan ook die dood nie oorwin nie, want ons stap deur van hierdie lewe na die ewige, en dan is ons by U. Baie dankie, dat U vir ons kom troos en krag gee vir die pad vorentoe. Ons bid alles, o Vader, in diepe afhanklikheid. Heilige Gees, deur U krag in ons harte en lewens. Jesus, ons bid alles in U naam. Amen. Daar is nou geleentheid dat ons ook luister na die Here is my herder. Ek gaan nou vir ons die begrafenisbrief en briefies hier lees. Dan gaan ek ook geleentheid gee, as iemand iets wil sê, dan sou jy ook welkom wees om 'n paar woorde te sê. En daarna gaan Marna Onelia se boodskap vir ons lees, en dan gaan Etienne die bedankings doen. Christoffel Rudolf Delport. Met baie liefde en teere en herinnering groet ons vandag my man, ons papa, my seun, ons broer en ons vriend, Christo Delport. Ons sê dankie vir ons hemelse Vader, vir kostbare tye saam wat ons vir ewig sal koester.
papa. Vandaag neem ik afscheid van papa met een seer maar dankbare hart. Seer, want papa is niet meer hier nie. Nie meer net een oproep weg voor een gichel of raad nie. Dankbaar, want die Heere het vir my 27 jaar gegee met een papa soos pa. Vol herinneringe waarop ek kan terugkyk met een warm hart. Pa was een man vol wysheid en insig. Iemand by wie ek so baie geleer het en wat een baie groot rol gespeel het in die vorming van die vrou wat ek vandag is. Ek dank die Heere dat hy papa al die jare gespaar het en my die eer gegee het om een van die kostbaarste oomblikke en drome saam met papa te kon deel. Die dag toe ek by papa kon inhak en saam by die kerk kon instap op my troudag. Dit was een oomblik wat net ek en papa saam kon deel, wat ek vir ewig saam met baie ander gaan koester. Dankie vir die wonderlike papa wat pa vir ons was en die wonderlike man wat pa vir mama was. Pa was ons rots. Woorde wat oor en oor in my kop speel en wat ek vir altyd gaan onthou. Sissie, ek is trots op jou en ek is lief vir jou. Vir ewig in my hart, ek is lief vir papa Anel. My liewe papa, papa was 'n man, 'n pa, 'n broer, die middelpunt van ons familie en 'n totale mensemens, en iemand wat toch so makkelijk geluk kon bring aan enige persoon. Dis hoe ek papa altyd sal onthou. Vanaf visvang tot 4 peri-peri hoenders op een slag braai, ek kon nog altyd baie by papa leer. Maar moenie bekommer nie. Ek glo tot vandag toe dat hierdie ook van my beste vaardighede is. Al moes ek op Saterdag soms my rugbyprogramme opgee vir kookprogramme, was dit ook maar reg. Uit al die herinneringe kan ek sê dat ek papa so baie gaan mis, en as 'n seun kan ek net wens om eendag ook so 'n geliefde en liefdevolle man te wees, net soos wat papa was. Ek beloof papa of nooit te bekommer oor my, sussie of mama nie, want papa het 2 sterk kinders groot gemaak, wat bo enige situasie kan uitreis. Ons sal mooi na mama kyk. Papa het vir my en sussie 'n diamantvrou gegee, my mama, die sterkste vrou wat ek ken. Ek is so lief vir papa, en al gaan die seer vir baie lang bly, weet ek dat papa nou veilig by liewe Jesus is, en dat papa altyd op ons sal neerkyk, en trots sal wees op wie ons is, en wie ons nog gaan word. Baie liefde, Rudy. Aan my seun, 'n ma se liefde vir 'n kind eindig nooit. Dit groei en groei tot na die dood. Liefde Christo, jy was 'n gebore atleet, 'n naloper, en jou lewe was 'n spieelbeeld daarvan. Laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en volleinder van die geloof, Hebreërs 12 vers 1 en 2. Jy het die lewenswedren gehardloop met die eienskappe van 'n kampioen. Deur moeilike tye was jy gefokus, steeds gedrewe en gedetermineerd, gewillig om aanpasbaar te wees, en kalm. Jou natuurlike talent as mededinger in die finale wedloop van jou lewe het jou gedra deur moeilike tye. In this time you are a testament of Romans 5 verse 3 to 5. We know that suffering produces perseverance, perseverance character, and character hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit. Jy was nog altyd op die eindstreep, jy is daar, 'n wenner in jou ma, jou gesin en familie se lewens. Lief jou vir altyd. Dankie liefde Anelia, jy was hier al die jare Christo se grootste ondersteuner. Jy was sy spanmaat, sy agrigter, sy trofee, sy alles.
Dankie dat jy hom opgehelp het, na elke struikel oor hekkies wat soms te hoog was vir hom. Ondersteuning en sorg na wedrenne waarvan hy moes onttrek, omdat sy krag min was. Jy was saam in sy baan, elke tree. Dankie naloper, dochter van my, lief vir jou, ma. Ek lees het maar, jylle kan het ook maar weer lees. Gaan jou mis, Chris, toe, ons amper dageliks oproepe, die recepte deel, die redenering oor die lewe, sal jou altyd lief hê, Rian. Ons liefde, Chris, toe in die hemel, dankie dat jy ons so lang geseen het op hierdie aarde met jou liefde, ondersteuning en voorbeeld. Woorde sal nooit kan beskryf wat voorbeeld jou deursettingsvermoë en vegterseienskappe vir ons, en meer belangrik, ons kinders was nie. Jy het hard geveg, en ons weet dat jy nou sag rus in Jesus' arms. Ons sal jou vir ewig in ons harte dra, vir ewig lief vir jou, Etienne, Tash, Ruben en Liam. Ek gaan ook Roy Travis' boodskap lees. Briljante kok, uitstekende visserman, een liefdevolle man, een streng, doch regverdige pa en een loyale, eerbare gentleman, wat baie lief was vir die lewe ten spuite van een dodelike siekte. Ek het Christo leer ken as een teenstander op skoolvlak, waar hy uitgeblink het as een uitstekende rugbyspeler. Na skool, gedurende universiteitsvakansies, het ons vriendengroep gereeld tot Sodwana toe gegaan, waar baie staaltjies gebore en vriendskapsbande gesmee is. Ons het echter een hechte vriendskap ontwikkel, toe ons saam op Mapelaan een kamp en boot gedeel het, en sodoende as families baie naweke en skoolvakansies deurgebring het. Dit was 'n besonderse tyd waar ons mekaar goed leer ken het en waar ons kinders voor ons oë groot geword het. Dit was ook 'n tyd waar ons vrouens gereeld baie kwaad vir ons geword het. Ek en Christo was mal daaroor om te gesels en kuier die lekkerste disse voor te berei. Die voorbereiding van lekker kos verg ons baie tyd en sodoende het ons gereeld na 11 in die aand geëet, natuurlijk tot groot ontsteltenis van ons vrouens. Die laat eetery was nogal een algemene ding wanneer ons as vriende by Christo en Anelia gaan kuier het. So het ons ook later verneem dat van ons vriende, by name Fanny en Marleen, elke keer by Kentucky gestop het om gauw iets te eet voor hulle by Christo se huis opgedaag het. Christo se verskoning vir die sogenaamde laat eetery was te wyte aan sy vrees dat allemaal na eet huis toe sou gaan en hy dan alleen by die huis sou wees, saam met Anelia. Die genot van kos maak en lekker kuier het bygedra tot die ontstaan van die Thursday Club, waar vriende soos Donald, Dion, Fanny, Karl en nog vele ander vriende donderdag by mekaar gekom het om lekker te kuier en kos te maak. Speciale tye saam met speciale vriende. Dit was Christus se lewe, kos maak, visvang en lang kuier saam met goeie vriende. Lekker tye wat ons nooit sal vergeet nie, want Christo was nie verniet, a real people's person nie. Nadat Christo met kanker gediagnoseer is, het hy dit tromp opgeloop. Al het dokter van Rooyen voor die tyd gewaarsku dat die operasie baie moeilik en die kans op sukses skraal sou wees, was Christo vasberade. Christo was na daardie operasie baie lank in die ICU. Na sy herstel van die operasie het dit vir 'n paar jaar redelik goed gegaan, maar was hy ongelukkig die afgelope paar jare in en uit die hospitaal. Telke maal het ons gedink, Christo gaan nie daar uitkom nie. Te midde daarvan het ek Christo nie een keer gedurende die 7 jaar lang wat hy siek was, en hy was met tye baie siek, hoor kla nie. Met tye het baie sleg gegaan, en hy sou erken dat hy sukkel, maar het nooit daaroor gekla nie. Dit was ook nooit, hy was ook nooit bitter oor die feit wat hy moes fight nie. Een vechter wat lief was vir die lewe en sy familie, een voorbeeld vir ons allemaal. Die gesegde, agter elke suksesvolle man staan een suksesvolle vrou, kan nie meer van toepassing wees as op sy vrou Anelia nie. Die eister vrou wat deur dik en dun by Christo gestaan het, tot op die laaste. Christo en Anelia se twee prachtige kinders, Anel en Rudy, is voorbeelde van suksesvolle ouers
met kinders op wie enige ouer trots sou wees. En trots was julle pa beslis op julle. Hy het baie by my gespog oor julle prestasies. Tannie Jeanette, tannie kan opreg trots wees op die seun wat u groot gemaak het. A real gentleman. Rian en Etienne, ons het saam met julle 'n spesiale broer verloor, want hy was soos 'n broer vir my. Christo as man, pa, seun, broer en besonderse vriend, ons groet jou tydelik. Ons gaan jou verskriklik baie mis, maar ons weet jy is op die regte plek en sal jou weer sien. Rus in vrede, Dellies. Roy Travis. Is daar enige iemand wat ook 'n paar woorde wil sê? Jy sou welkom wees om net na vore te kom. Kom ons gee dan geleentheid vir Marna om haar boodskap, Anina se boodskap vir ons voor te lees. My liefste, my hele lewe. Ons leeftyd saam het in 1983 begin. Toe jy my is raai. Dankie. My liefste en my hele lewe. Ons leeftyd saam het in 1983 begin. Toe jy my een aand nogal agter in my pa se kar op pad terug van die atletiekprysuitdeling gevra het om jou meisie te wees. Ek was ook saam in die kar. Hy het haar gevra. Ek onthou soveel van daardie tye, die glimlagte as ons mekaar pauses by die skool gesien het, hoe ons mekaar per ongeluk raak geloop het as ons klasse gewissel het. En hoe trots ek was om jou horlosie by my te hou wanneer jy rugby gespeel het. Reeds toe het ek jou al met my hele hart lief gehad. So het ons 'n paadjie gestap en tye gedeel op universiteit en daarna wat ek vir ewig my hart sal koester. Die 5de Januarie 1991 was inderdaad die mooiste dag van my lewe. Soet en gelukkige herinneringe, ongelooflik groot. Never a dull moment. En toe, ons twee pragtige kinders, waarmee Jesus ons geseën het, vir 'n beter papa kon hulle nie gevra het nie. Ons vier was 'n team. Daar was opdraandtye in ons lewens, maar as ek vandag terugkyk, dan besef ek, dat jy ons altyd bo jouself gestel het. Jy het uit jou pad gegaan, om ons gelukkig te maak. Dankie dat jy altyd 'n oplossing gehad het vir enige probleem en dat ek maar net by jou kon afpak en jy het geweet wat om te doen. Jou liefde vir my kon ek duidelik in jou oë sien, selfs maandag toe ek jou moes groet. Dit was nie nodig om enigsins dit vir my te sê nie. Dankie dat ek altyd veilig kon voel by jou. Christo, my aapstert, jy laat 'n groot leemte in my hart. In my mens wees. Ek weet eintlik nie hoe ek sonder jou kan leef nie. Wie se sous-chef gaan ek nou wees? Jy was so 'n trotse man. Soos die dokter daar dit ook aan my gestel het.
a proud man with dignity. Ek beloof, ek sal baie mooi na myself en ons kinders kyk. Ook na jou stoffie kind. Slaap sag en rustig by liewe Jesus, my liefste. Ons haar haarkie, 4 zoentjies en nog haarkie. Verskoon die papier, maar hierdie is nie makkelijk nie. Niel het my gevra om die bedankingsnaam namens haar voor te lees, maar voor ek dit doen wil ek graag vir Anel, Rudy, Anelia paar woorde voorlees ook. Ek dink allemaal saam met my saamstem dat die huldeblyke in die program en ook die van Roy wat voorgelees is, baie mooi woorde, een briljante en akkurate opsomming was, of is van wie en wat die type mens Christus is, of was. Ek wil graag vandag geruststel, Anel, Rudy en Anelia en ook Ma, dat jylle oprecht trots kan wees, wie veggees, durf, oprechtheid en deurdringingsvermoe wat Christus getoon het en baie moeilike omstandighede, omstandighede wat ons nie altyd allemaal verstaan het nie. Hy was regtig 'n besondere voorbeeld vir ons allemaal en ek persoonlik het 'n groot les uit sy lewe uitgeleer. Wees asseblief gerus jylle, dat hy verseker in die Here se sorg is vandag. Rustig, my liefste broer. Dan die bedankings. Ek my brille afval. Die hospitaalpersoneel, en die sonder sister Gerda Versagie, vir haar bystand, vir Christo en vir ons allemaal by die huis. Ek lees soos Anelia dit vir my geskryf het. Aan Dominie Saal vir die speciale en betekenisvolle dienst vandag, en Sonja en die kerkpersoneel vir alle hulp. Thank you, Delane, for assisting with the music. You are truly a star and a loving friend. Shirley Reichy, I hope I pronounced it correctly, vir die blomme, dit is baie speciaal. Afbob, vir hulle goeie en flink diens. Al ons vriende, vir hulle bystand, liefde en omgee. Ons het regte groot waardering vir elke oproep en boodskap het ons gekry het in hierdie moeilike tyd. Ma Jeanette, dat ma daar was vir my en die kinders, te midde van ma se groot hartseer ook, baie lief vir ma. Rian, Davi, Tash, jylle steenpilare. Christo laat ook een groot leemte in jylle levens. Hy was baie lief vir jylle. Dan aan Willem en Rudy, vir jylle wat jylle mama dra, you stepped up, you truly stepped up in hierdie tyd. Papa en mama kan nie vir twee beter seuns gevra het nie. Anel en Rolandi wat oopkop dink en dinge net altyd laat gebeur. Sonder moeite het jylle girls probleme opgelos en georganiseer. Mama waardeer regtig jylle hulp, liefde en bystand so baie. Dieselfde liefde vir my wat ek en papa se oog kon sien, is ook in jylle oog. Then Patricia, thank you for your care and patience with the family for so many years now. You are truly and really part of our family. Thank you. En dan een laaste bedanking wat nie op Anelia se lys is nie, maar wat ek namens, ek dink ons allemaal hierso wil voorlees. Anelia, ek wil namens sommer allemaal vir jou dankie sê, wat altyd en vooral in die laaste jare Christus se engel in vlees was. Jou onwaatsigtige opofferings, sorg en liefde word regtig waardeer en het nooit ongesiens gegaan nie. Soos Rudy in sy boodskap in die program sê, jy is die sterkste vrou wat ek ken en ek stem saam. Ek wil vir jou sê, ons as familie is baie lief vir jou en baie dankie vir alles wat jy gedoen het vir Christus. Dankie allemaal. Ons luister nou na 10,000 reasons.
It's a very tough day today to say goodbye to Christo. He was more than a neighbor. He was more like a friend. He was a brother. Somebody who I could shout out to, him and Anelia. There was never a day or a time where you'd ask Christo for help and Christo would say no. I'm really gonna miss you. I'm so used to sharing things with Christo. I never felt we were two different races. It felt like we were born in one home. For the 5 years that I've been living at Swanson's Lodge, Christo always stood up for us as neighbors. If I couldn't go for a meeting, I'd know Christo would speak for the right. He was a man who always believed what is right, and what needs to be told, needs to be told. Anelia, you should be a very proud wife today, because you've stuck thick and thin with Christo. There were days that Anelia would WhatsApp me at work and say, Christo's been admitted. And I'd say, but Anelia, you know he's a fighter. Because Anelia and I have our turns. One time my husband's in hospital, and when he comes out, Christo's in. We were always a support for each other. And Christo phoned me one day and he says, you know, I'm out of hospital and I'm a strong bugger. And I said, yeah, right, you're strong. And he said to me, I know your hubby's not well, but if you have an emergency, remember I'm next door. Being a Hindu of another culture, I would always have my cultural functions at home. And the thing that stood out for me that my neighbors always respected me, and they still do. Christo would even attend my functions, and he'd join us. Christo, I hope that God has you with his angels because he's chosen a good one. It's not easy to say goodbye to you, but I want you to know that we love you and we always will forever love you. I'll miss your recipes, and I'll miss the days when I work late and Christo has to phone and say, don't stress, I've cooked supper for you guys. And I'd miss feeding you stuff. I'd miss buying the grapes for you and sending over and getting your message the next day. Thank you, the grapes was divine. I'm really gonna miss you. I have no words to say goodbye, and I'll never say goodbye to you because in my eyes, you're still alive. And to Rudy and to Anel, your mommy's not alone. We are the neighbors and we're there for her. And Anelia, I'll always be there for you. Thank you. Ons gaan nou geleentheid gee dat Anel en Rudy vir ons die kussie uitneem, die familie volg dan en dan volg die rest van die gemeente daarna.